En ons praat in die reeks oor 'n brief vir 2014. Nou laas week het ons gepraat, en as jy nou nie was nie, gaan kyk asseblief op YouTube het ons gepraat oor om gefokus te wees, en die hele boodskap het gegaan oor ons gefokus het uit vir 2014 bestaan uit een ding, en dit is Jesus Christus. Dat ons wil verstaan, en as ons wil 'n lewe hê vir 2014 en ons toekoms, moet ons fokus reg wees. En ek het vir julle vertel van hoe 'n maatskappy so vir jou sê dat jou fokus alles moet korrek wees om 'n sukses te maak in die maatskappy, en as 'n rugby speler, Springbok ou, as jy vir hom sal vra, dan sê hy jy moet op die game gefokus wees, en jy moet jou kop hou. En dan in die kerk praat ons van, dat ons 'n visie moet hê, en dis hoekom ek dink julle lees nie eens meer visie daar nie, maar doen toch net moeite om het weer eendag te lees. Een sukses van 'n kerk lê ook in sy visie en sy missie wat hy uitleef. Maar vanmôre gaan ons aangaan en ons gaan kyk na ontleding. 'N Brief vir 2014 van ontleding. Nou, sal jy nie net gou so gaaf wees en net vir iemand langs aan jou sê, is jy wakker nie, en vanmôre moet jy wakker wees. Ons lees vanmôre Filippense 2 en vanaf vers 1 tot 11. Nou, ek het jou 'n bietjie gekil vanmôre. Ek het nie alles op die bord gesit nie, want ek wil kyk wie van julle bring nog julle Bybels. Nou weet julle wat het ons vir die tieners gesê? Nou, ek het dit eendag in 'n ander kerk gedoen en hulle was baie kwaad vir my. Maar die tieners aan Brakkeveld het ons altyd gesê, as jy jou Bybel het, gaan sit langs 'n Christen. Maar toe sê het ek het eendag in 'n ander kerk waar ek gaan doen het, en toes daar ouwe aand die volgende dag. So ek sal dit nie sê nie. Maar die wat julle Bybels het, ons lees van vers 1 tot 11. As daar dan enige toos in Christus is, as daar enige vertoosting van die liefde, as daar enige gemeenskap van die Gees, as daar enige innige tenderheid en ontferming is, maak dan my blydskap volkome deur een gesind te wees en dieselfde liefde te hê, een van siel, een van sin. Moenie iets doen uit selfsug of ydele eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na andersin, want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen hoof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk word. En in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uit 'n mate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie, wat die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. Tot sover. Nou julle sal saam met my stem dat het baie lekker is om in 'n liefdevolle, harmonieuse verhouding te wees. Nee, is lekker om in 'n lekker verhouding te wees. Wie van julle stem saam daarmee? Maar die teenoorgestelde is ook waar. Dat as jy in 'n verhouding is waar daar verbitternis is en konflik is, en die verhouding met wie jy in aanraking is besoedel, dan sal jy vir my sê, dit is irriterend, dit put jou uit, dit maak jou moeg, jy weet, het is net nie lekker om in sulke verhoudings te wees, wie stem saam met my dat dit so is, nee, niemand van ons wil daar wees nie, so ons allemaal wil graag in 'n verhouding wees, maar hierdie verhouding prentjie wat ons ook baie keer het, is gaan oor
En ek wil vir julle sê, hierdie tekstvers, hierdie gedeelte, is een van hierdie hoogtepunte in die Bybel. Kom ons sê, dit is een van die top bergpunte van die Bybel prediking. Kom ons sê, dit is Everest. Wat jy sien, dit is so belangrik, dat ons in een regte verhouding, eerstens het ons laas week gepraat oor verhouding met God. Eerstens, ons kan nie anders om in die regte verhouding met God te wees, ons fokus moet daar wees. Maar dan tweedens, ons verhouding met ander mense. Want as ons nie in die regte verhouding met mense het, is het so een moeilike, net nie lekker nie. Ek voel nie lekker nie. Dit is die hele tyd konflik om my, ek is ongelukkig, maar ons moet ook hierdie ding regkry, want jy sien nie, die perspektief wat die wêreld vir ons skep oor verhouding, is baie keer as ons, jy weet, in my vrou is baie lief om chick flicks te kyk. So ek kyk saam met haar chick flicks, as ek in sy ooreenkomst, so chick flick in 'n aksie of so iets. Maar nou, in hierdie chick flicks, in hierdie romantiese films, dan sien jy mense, hoe ontmoet hierdie paartjies mekaar, en hulle val in liefde met mekaar. Het jy dit al gesien? Maar die probleem is, hulle wys nie na die tyd, hoe val hulle weer uit die liefde uit die. En so het ons hierdie romantiese idee oor verhoudings, om in verliefdheid te val, ek val soms so op jou skoot, jy weet, dis wat hulle wys. Ek kan my partykie nie glo nie, hulle ontmoet die een dag, en dan soen hulle na die spoeg so spat, en ek verstaan dit net nie. Maar die gevolge daarvan is, na die tyd, wys hulle nie die werk wat daar aan gesit moet word, om 'n verhouding te laat werk nie. En die ding is, baie keer sal sê, ja, maar as een mens kyk na die huwelik, of een mens kyk na die verhoudings, dan sal mense sê, ja, maar, weet jy, dit is dalk die fout. Die fout dalk is, jy weet, dit is baie maklik om aan die buitenkant te staan, en vir mense te wys, wat die fout is. Is dit nie so nie? Ja, maar as jy beter dit doen, ja, maar as jy dit sal doen, ja, maar as jy so sal maak, of dood sal maak, of dit sal maak, of toe, jy weet, maar, daar sal mense sê, ja, maar, dis as gevolg van, kom ons kyk, wat sal mense sê? Persoonlikheidsbenadering. Het gaan oor persoonlikhede wat nie lekker met mekaar meng nie. Het bots, sal ons sê. Of ons sal sê, dit is die systeme van waarin die mense hulle self bevind, wat net nie lekker werk. Of, anders sal sê, opvoedkundige sal sê, dis as gevolg van opvoeding. En daar kom soveel advies oor al hierdie soorte van goed te kry. Maar nou kom Paulus. Nou sê hy, maar daar's 'n probleem. En ja, al hierdie goed wat hy genoem het, kan 'n rol speel. Ek sny dit nie uit nie. Maar hy sê, dit is nie waar die probleem lê nie. Die probleem is, dis 'n hartsding, dis 'n geestelike ding. Om werklik waar 'n oplossing te vind, is nie om die buitefaktore te gaan soek en te ontleed en al hierdie goedes te doen nie. Maar is om heel eersens na jou hart te kyk vanmôre, om te verstaan dat verhoudings moet vir oplossing, verandering en natuurlik die groot geheim is, dit kan verander. Begin by my hart. Dit is 'n geestesding. Maar hy sê, daar's 'n ding wat, daar's 'n probleem, en die probleem is, sien ons in vers 2, as jy jou Bybel het, dan kan jy gou soen toe blaai, vers 2 sê, maak dan my blyskap volkome, deur eensgesind te wees, en dieselfde liefde te hê, een van siel, een van sin. En dan gaan hy verder, in vers 3. Moenie iets doen uit selfsug of ydele eer nie.
So hy sê die probleem dan is, daar is nie een gesindheid in verhouding sê. As daar sekere goed by betrokke is. Want ons allemaal leef in ons, maar ons is nie een gesind. En daarom sê die Bybel, dat as mense wil weet dat ek saam met julle is, Jesus sê dit vir sy disciples, as hy wil hê dat daar mense moet sien dat ek onder julle is, en dat ek beweeg onder julle, en dat daar krag is onder julle. Jy weet, ons charismate wil baie keer krag bid, en krag al hierdie goed, en op en afspring, en die regte liedjie sing, en al hierdie goed vir krag, krag, halleluja, krag. Maar het jy gesien in baie van hierdie gemeentes is daar onder mekaar bekleierij en goed. Dan vraag ek die vraag, wat se krag is daar? Wat Jesus sê, as jylle wil hê dat mense moet sien dat ek onder jylle is, met ander woorde, in my, dat ek teenwoordig is in jylle gemeente en in jylle levens, moet daar eengesindheid liefde onder mekaar wees. Jylle moet mekaar lief hê, soos wat hulle is. En dan kom Paulus en hy sê, maar nou is daar twee probleme, daar is daar een probleem, en die probleem is, daar is nie een gesindheid nie, maar wat is die gevolg van die probleem? Kom ons gaan doen, soos die dokter die diagnose in vers 3 sê, die probleem is, moet nie iets doen uit selfsug of ydele eer nie. So hy noem twee goed hierso wat die probleem is. Hy sê, moet nie iets doen uit selfsug en ydele eer nie. En daar is een rede hoekom hy dit so skryf, daar is een volgorde. Dis is sommer net woorde wat hy het homself uitgedink het, maar daar is een rede hoekom dit ook in volgorde is. Want dit volg op mekaar die twee woorde. Ja, dit is twee moeilike woorde. En natuurlijk is daar baie vertalings wat ons daar ook kan doen en baie... goed wat ons daar ook kan sê, maar kom ons kyk of ons dit so eenvoudig vanmorgen net kan uitpleis wat Paulus hierso vir ons wil sê, en dit is, kom ons kyk wat sê hy oor selfsug. Selfsug beteken dat ek 'n sug na myself het. Dis 'n baie mooi eenvoudige sê. En hierdie groot ding dryf my en mobiliseer my om iets te wil doen. Dit maak my dat ek graag in beheer wil wees van my eie lewe. Want ek wil nie buiten beheer wees nie. Ek wil nie voel dat alles rondom my in mekaar stort, soos wat ons het sê nie. Ek wil in beheer wees. Ek wil die leisels vasthou, so dat ek weet waartoe ek op pad is. Is dit nie so nie, nee? So met ander woorde, ek dink, om gelukkig te wees, moet ek myself in die middel plaas. En daarom doen ek sekere goed in my lewe, om myself tevrede te stel, en ek sit sekere systeme in plek, en ek bou sekere mure, om myself gelukkig te maak, so dink ek. So dat ek my die lewe gemakkeliker maak. Maar eindelijk, is ek maar net besig, met 'n baie slegte negatieve ding in my lewe. En nou sê hy verder, nou as ek aan selfsugtig is, werk ek op so'n manier, op so'n onbewuslike manier, dat ek een program vir myself opstel, en ek noem het myself die geluksprogram. As ek hierdie goed in myself doen, of hierdie goed in my, rondom my gebeur, en weet julle wat, baie keer wat ons doen, is ons manipuleer situasies en mense rondom my, om myself gelukkig te maak. En ja, groot mense gooi ook tantrums, om iets te wil kry. So ek doen goed, en ek maak het, en ek manipuleer sekere situasies, om het, dat het
in my raamwerk sal pas, en ek noem dit die gelukshandleiding van my eie lewe. Want hoekom doen ek dit? Ek doen dit, want dit is die tweede woord wat Paulus skryf. Hy sê, die tweede woord is, moet nie dit doen uit ydele eer nie. Wat jy sien, eer, het die sel, is een Griekse woord, wat daar vertaal word, is met doxa. Nou doxa, daar is een kerk van die, waarin jy ook betrokke was, en die Griekse woord daar beteken, heerlijkheid. En dit word met diezelfde woord vertaal met eer. Nou, is nou baie interessante ding. En dit is, toe Adam en Eva gesondig het, wat het hulle verloor? Hulle het hulle heerlijkheid verloor. Hulle het hulle eer verloor. Hulle het dit verkoop in aanhalingstekens aan Satan. Dus, nou kom Romeine 3 vers, Romeine hoofdstuk 3, en hy sê, daarom ontbreek ons onszelf aan die heerlijkheid van God, want God het vir ons een heerlijkheid gegee, een eer gegee, en ons het opgegee en oorgegee aan Satan, en nou moet ek allerhande dinge doen om hierdie eer te kry, want weet julle wat, niemand van ons wil graag nie geëer en geprys word nie. Ons wil op iets beteken, somewhere in die lewe. Ergens moet iemand of iets vir ons, daarom krediet gee, vir wie en wat ons is. En al moet ons het op een negatieve manier kry, om nou krediet te kry, om nou eer te kry, sal ons het soek. Sal ons het probeer, generate, wat is die mooie, en genereer om in my lewe so dat, wat jy sien, ek het verloor, nou sê Paulus, daarom moet nie die ydelike, die valse eer soek nie, want as die eer, die heerlijkheid nie van God afkom nie, dan skep ek een valse eer in my eie lewe. En so baie van ons sit met hierdie bagasie in ons lewe, Jesus, met hierdie, wie ek is, want ek skep een vals mens in myself, omdat ek so graag goed wil wees, en ek wil so graag iets beteken, en omdat ek in hierdie posiesie is, hoor nou mooi, sê Paulus, daarom kan jy nie een suksesvolle verhouding met iemand anders te bou nie, want dit is twee negatieve pole wat na mekaar toe gaan, en wat doen twee negatieve pole, julle wat met my dochterkie het nou, magnete gekry. Wat doen twee negatieve pole van magnete? Dit stoot mekaar weg. Nou so ek moet een valse ding skep, en ons vernoem dit maar die romantiese verliefdheid van die Hollywood, om ons by mekaar te kry, want ons is negatief teenoor mekaar ingestel. Is julle nog by? Nou wat maak ek nou? Want jy sien, ons het die proces van selfsug, en die motief is die ydele eer, wat maak dat ek nie is wat ek is nie. Kom Paulus met die oplossing. Vers 7 en 8. Maar, dit is nou Jesus, hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk word, en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Dadelik sal ons sê, ja, maar dit, Jesus, ons het al so baie preke daaroor gehoor, ons moet soos Jesus wees, ons moet gelyk wees as Jesus. Nee, ons het, en dit is nie verkeerd nie, maar kom ons gaan 'n bietjie dieper van wat hy sê. Die eerste ding, ek het dit in twee dele opgedeel. Innerlijke ontleding beteken vermoere iets. En dit is, Jesus het op 'n plek gekom waar hy homself
ontledig het. Nou wat betekent dit? Dit betekent, hij het homself leeg gemaak. Hij het daar die goed wat vals is, daar die goed wat nie echt is nie, het hy van ontslaag geraak. Hy het homself skoon gemaak. En al hierdie verkeerde goed waarin ek vashou, hierdie valse motive, hierdie valse systeme, hierdie valse eer, hierdie valse al hierdie goed, het hy gesê, ek skuif dit een kant toe, want dit is nie die moeite werd nie. Daarom, hoeveel baie keer sal ons sê, ons self, ons is vol van iets, maar ons moet nie vol wees van iets, die al waarvan ons moet vol wees, is van Godse heerlijkheid. En dis hoekom Jesus, toe hy aardige toegekom het, was hy vol van Godse heerlijkheid. Hy het selfs dit wat hy in die hemel gehad het, het hy homself van leeg gemaak, sodat Godse heerlijkheid op aarde hier vol kan wees in hom. En die proces daarvan, toe hy dit gedoen het, het dit 'n uiterlijke uitwerking gehad. En dit is nederigheid. So nederigheid kom nie van een proces net van, dat ek sê, ek sal maar nou nederig wees. Ach broer, eerste jy, stap jy maar eerste. Dit is nie nederigheid nie. Nederigheid kom van om jouself te skoon en leeg te maak, sodat God kan vol word in die proces van sy liefde. En dis ook om ek vir julle gesê het, julle gehoor wat julle sing het, the power of love, die kracht van sy liefde, wat dan in jou leven in inspraak maak, maak dan van jou nederig, en omdat die kracht van God dan in hom was, was hy gehoorsam, en so gehoorsam tot die dood toe, en ons moet op 'n plek kom, dat ons so gehoorsam sal word, in nederigheid, dat ons in die wil van God kan kom, en 2014 se brief vir jou is, vir verhoudings is, raak ons slaaf van al die verkeerde goed, en al die negatieve goed, en al die vals goed in jouself, wat jy vir jouself gebou het, en word vol van Godse heerlijkheid, so dat jy op 'n plek kan kom, waar jy nederig sal word, en wanneer jy op 'n plek kan kom, waar jy nederig is, kom jy op 'n plek waar God jou kan gebruik. En dit is die boodskap vir 2014 vir ontleding. So, vanmôre ondersoek jouself waar jy staan. Waar jy jouself bevind in die hele proces. En hoor wat Paulus vanmôre vir jou sê. Is jy vol van ydele eer en vol van valse eer, of is jy vol van Godse heerlijkheid vanmôre, sodat ons in die regte eenheid en verhouding met mekaar maar ook met God kan staan. Ek wil jou vanmôre uitnooi. En ek wil vir jou vra vanmôre, waar bevind jy jouself vanmôre in die hele proses? Want jy sien, die boodskap vir 2014 is, ons moet gefokus wees op God. Maar ons moet ook so gefokus wees, dat God sy heerlijkheid, sy eer, in my lewe teenwoordig sal wees. En as jy vanmôre erken en sê, ja, ek het soveel valse vooropgestelde idees en systeme in my lewe, wat ek wil ontslaaf van wil raak, want ek weet, dit maak baie keer dat my lewe net 'n plastiek lewe is, maar dat Godse heerlijkheid in my lewe sal kom. Ek maak my leeg, soos wat Jesus om leeg gemaak het, en maak, kom op 'n plek waar God homself in my kan volmaak. Wil jy nie saam met my staan en sê, Heer, dit is ek nie. Vader, ons kom vanmôre, en ek bid vir elke een wat voor u staan, sê Heer, ek kom vanmôre en ek ken, ek het
soveel valse en vooropgestelde goed in my lewe. En ek kom maak het leeg voor u. En ek kom bid vanmorgen dat u heerlijkheid my lewe sal vul. Dat het sal vol word van u grootheid en u genade. En ek wil bid vir die gemeente, Heer, dat ons werkelijk waar in liefde en in harmonie sal saamstaan, zodat die wereld sal weet dat Jesus Christus saam met ons is. Heer, en daarom dank ek vir u genade elke dag oor ons levens. Ek bid het in Jesus naam. Amen.